Goeiedag en baie welkom Patmos familie en vriende. Het is lekker om weer so saam te kuier. Sondag 17 Oktober staan bekend as Tuindag. Dan kan mens wonder wat het dit dan met ons as kinders van die Here te doen? Dan is die antwoord, alles. Want ons as gelowiges is die mense wat aan God die eer gee vir sy skepping. Wat dankbaar is vir die voorreg om in sy prachtige skepping te kan leef. Wat een roeping het om sy skepping te verzorg en te bewerken en te bewaar. Mag dit waar wees van elkeen van ons, dat ons met zorg en met eerbied, ook met die skepping van God, omgaan en aan hom die eer geef voor alles. Geniet jou tuin en al die tuinen daar in jou omgeving. Kom ons bid saam. Heere onze God, dank je dat ons aan u die eer kan kom bring, en ik kan kom loof en prijs omdat die koning is. Heere Jezus, dank je dat u gekomen het om blijdschap voor ons te brengen. Ons het dit so nodig in hierdie wereld vol treurige nuus. Ons loop met hangskouwers en een lang gezicht in plaats daarvan dat ons rechtop staan als koningskinders wat gekoop is met die bloed van die lam. Ons bid vandaag voor allemaal wat hartseer is. Hulle wat de dierbare verloor het, hulle wat te min het om te eet, hulle wat ziek en zwak is, hulle wat radeloos is omdat daar nie werk is nie, hulle wat eenzaam is en niemand het om hulle blij te maken. O Jezus, bron van al ons vreugde, u wat gekom het zodat ons die leven kan hê en dit in oorvloed, hoor ons gebed. Ons bid voor een wereld wat so hard probeer om blij te wees. Hulle wat vreugde in een bottel soek of in dierbesittings of in sinsgenot. Ons bid voor allemaal wat so desperaat na vreugde soek, omdat hulle nie vir u in hulle lewe het nie. Ons bid dat u toch deur die Gees hulle harte sal verander, Heere. Hulle oë sal oopmaak sodat hulle u sal leer ken, Heer Jezus. Want u is die enigste weg en die waarheid en die lewe. U wil vir almal wat vermoeid en belas is, rus gee. Ons bid dat mense wat u nie ken nie, u sal ontmoet as hulle verlosser, sodat hulle saam met ons blydskap sal ken en voor u kan buig en kan bely Jezus is Here. Tot lof van God die Vader. O Seun van God, u wat gekom het om te soek en te red wat verlore is, hoor ons gebed om blijdskap vir die wereld. Hoor ook ons gebed, Here, as ons nou kom bid, vir hierdie geleentheid wat ons gaan hee, om die woord te lees en daar oor na te dink. Ons het die leiding nodig, en daarom vra ons die Here, open ons verstand en ons hart, open ons julle mens wees, dat ons nie net sal hoor nie, maar sal gehoorsaam. Ons bid het in die naam van Jezus Christus, ons koning. Amen. Ons lees saam uit Markus 10 van vers 35 af. Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, kom toe na Jezus toe en sê vir hom, Here, ons wil graag hê, u moet vir ons doen wat ons u gaan vra. Wat wil julle hê, moet ek vir julle doen, het hy hulle gevra. Hulle het hom geantwoord, wanneer u as koning heers, laat ons dan langs u sit. Die een aan die rechter en die ander een aan die linkerhand. Julle weet nie wat julle vra nie, sê Jezus vir hulle. Kan julle die lijdensbeker drink wat ek drink of met die doop gedoop word waarmee ek gedoop word? Ons kan, sê hulle vir hom. Daarop sê Jezus vir hulle, die beker wat ek drink, sal julle drink, ja, en met die doop waarmee ek gedoop word, sal julle gedoop word. Maar om aan my rechter of my linkerhand te sit, daaroor besluit ek nie. Dit is vir die vir wie God het gereed gemaak het. Toe die 10 ander dit hoor, was hulle verontwaardig oor Jakobus en Johannes. Jezus roep hulle toe nader en sê vir hulle, julle weet dat het by die nasie so is dat hulle sogenaamde regeerders oor hulle baas speel en dat hulle groot manne die mag oor hulle misbruik. Maar by julle moet het nie so wees nie.
Elkeen wat in jullie kring groot wil word, moet jullie dienaar wees. En elkeen onder jullie wat die eerste wil wees, moet jullie allemaal sy dienaar wees. Die Seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Ons lees net tot sover. Ek wil vandag met julle 'n geheim deel. Dit is nie eintlik 'n geheim nie, dis baie bekend. Maar dis asof dit 'n geheim bly, want dit realiseer nie regtig nie. Dis 'n geheim wat ons lewe weer die moeite werd maak, as ons dit ken, as ons dit leef. Maar voordat ek daaroor praat, wil ek eers begin om 'n storie te vertel van die beroemde kunstenaar Pablo Picasso. Hulle vertel dat daar by sy huis 'n gebreek is, en hy was in die huis op daardie oomblik, en hy het die inbreker gesien, en toe die inbreker hom sien, het hy weggehardloop, en hy dadelik vir die polisie laat weet, en toe vir die polisie gesê, maar hy kan 'n skets maak van hierdie inbreker, want hy het hom gesien, hy het hom in die gesig gekyk. Nou die van julle wat Pablo Picasso se tekenstyl ken, sal verstaan, as die polisie toe agterna gesê het, op grond van daardie skets wat Picasso gemaak het, kon hulle of 'n non, of 'n wasmasjien, of die Eiffeltoring in hegtenis geneem het. Sy beeld was nie 'n duidelike weergawe nie van hoe die skurk gelyk het. En dit laat 'n mens nou wonder. As jy 'n beeld van die kerk van Patmos of van jou gemeente waar jy aanbid moet teken, of as jy moet verduidelik hoe jou kerk lyk, of die kerk in die algemeen, watter prentjie gaan dit wees? Gaan mense uit daardie prentjie of uit jou verduideliking die kerk kan sien? Nog erger, as 'n buitestander gevra word om 'n prentjie van die kerk te teken of om die kerk te verduidelik, gaan daardie persoon die kerk verduidelik as 'n dienende gemeenskap? Sien mense die kerk, sien ons die kerk soos wat ons meester Jesus Christus was, namelijk dienend? Ek dink nie so nie. Ek dink nie so nie, want ons eerste impuls is nie om te dien nie. Ons wil nie dien nie, ons wil gedien word. En ons sien dit so duidelik in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het. Dis eintlik verskriklik wat hier gebeur. Twee van die 12 disippels kom amper so half stilletjies na Jesus toe. En vra, hy moet toch gee dat hulle twee aan die linker en regterkant sal sit, as Jesus nou eers op die troon sit. Want kyk, hulle het nog 'n heel verkeerde beeld gehad, idee gehad van wat Jesus se koningskap beteken. Hulle het nog dink aan 'n letterlike koning wat op 'n troon gaan sit, en dan wil hulle graag aan die linker en regterkant sit, wat dan die ereposisie sou wees, die magsposisies. Wat hierdie hele gebeure so tragies maak, is dat dit gebeur in die tyd wat Jesus sy disippels voorberei op die verskriklike pad wat vir hom voorlê, op die verskrikking van die kruis wat voorlê. En hierdie keer was nou al die derde keer dat Jesus vir hulle vertel het dat hy gekruisig gaan word. En elke keer, na die eerste, die tweede en die derde keer, elke keer reageer die disippels heeltemal onvanpas. Hulle reageer absoluut van hulle eie selfgerigtheid. En elke keer verduidelik Jesus vir hulle dat as jy sy disippel is, as jy sy navolger is, moet jy self verlonend lewe. In hoofstuk 8 gebeur dit, en dan sê Jesus vir hulle, julle moet julle kruise opneem en my volg. Dis wat julle moet doen. In hoofstuk 9 gebeur die verskriklike ding, nadat Jesus nou vertel het dat hy gekruisig gaan word, dan sit die disippels daar onder mekaar en praat en wonder wie van hulle is die belangrikste. Ja, regtig, hulle stry amper oor wie die belangrikste is. En dan sê Jesus vir hulle, julle moet onthou, julle moet almal sy dienskneg wees. En dan in hierdie hoofstuk 10 waar ons was,
kom hierdie twee disciples wat hierdie ereposities wil hê, en dan sê Jesus vir hulle en vir die ander 10, vir al 12 sê dit, want die ander 10 is dan vreeslik verontwaardig dat hierdie twee, Johannes en Jakobus, eerste was, want hulle wou dit eintlik gevra. Dit was hulle baie verontwaardig. En dan sê Jesus vir hulle, nou julle roeping is om te dien. Dis wat Jesus sy navolgers doen, dis wat disciples doen. Ons is net die disciples. Ons wil gedien word. Ons wil nie dien nie, ons wil baas wees. En van die disciples wil mense nou sê dat na 3 keer wat Jesus met hulle praat, wat 'n gebrek aan insig by hulle. Wat 'n enorme selfgerigtheid. Maar dan moet ons verstaan, dis presies hoe ek en jy is. Ons is net die disciples is. Ons is ook maar lekker vol van onszelf. Ons is ook maar lekker bewus van ons eie ek en ons eie magsposities. En ons wil graag daardie posities hê. Ons wil in beheer wees. Laat my nou dink aan die winkelbestuurder wat in die winkel stap en hy hoor hoe een van sy assistente vir 'n kliënt sê, ek is regtig mevrou, ons het vir lank nie gehad nie en ons sal seker nog baie lank wag voor ons weer kry. En die bestuurder is woedend en hy storm nader en hy sê, jammer mevrou, hierdie man weet waarvan hy praat, ons het nou nie op die oomblik in voorraad, maar ons gaan binnenkort in voorraad, ons het reeds besteld dat boer dank môre te kom. En die vrou loop en die man kyk na die bestuurder kyk nou na die assistent en hy sê, hoe kan jy so onnoosel wees? Hoe kan jy dit vir 'n kliënt sê? Jy sê nooit ons het nie of ons gaan lang vat voor ons weer kry nie. Jy moet dadelik sê ons gaan binnenkort hê. Wat is dit wat sy wou hê? Reen, meneer. Jy sien, ons wil toch so graag baasspelerig wees. Ons wil toch so graag uit ons magsposities wys, ons is beheer. Ons is smart. Dis wat ons wil wys. En al wat ons dikwels wys, is ons gebrek aan wysheid. Dit kom so duidelik na vore in ons optrede. Sien, en dis wat Johannes en Jakobus hier doen. Iemand het gesê, James en John wanted the 3 P's. Position, prestige en power. Sien, dis wat hulle vra. As hulle daar aan Jesus se linker en regterhand wil sit, dis ereposities. Dan het jy seggenskap oor ander. Dan is jy in beheer. En uit hierdie ereposisie vloei prestige voor. Mense sal vir hulle erkenning gee, sal respek vir hulle hê oor hierdie wonderlike posisies wat hulle inneem. En uit posisie en prestige vloei mag voort. Dan is hulle regtig in beheer. En mag lei altyd tot stryd. Ons sien dit sommer al hier, die ander disciples is dadelik verontwaardig, omdat Johannes en Jakobus hulle voorgespring het. Daar's dadelik 'n stryd onder hulle. En dan kom Jesus, en hy gee hulle perspektief, vir al 12 van hulle, en hy sê vir hulle, as jy my volg, gaan dit oor diens, diensbaarheid, om ander te dien. Dis wat die disciples wil hoor, dis wat ek en jy wil hoor. Ons wil nie bediendes wees nie, ons wil baas wees, ons wil in beheer wees. Maar Jesus kom sê, the solution for the love of power is the power of love. En die mag van liefde word sigbaar deur diens. Kom ons lees weer hier van vers 42 af, maar hierdie keer lees ons dit in The Message. Jesus calls a team talk. You know how the world works. The movers and shavers tell the lowlifes what to do and when to do it. Our new world cuts right across all of that. If you want kudos, you've got to work on the menial jobs that'll help others. If you want to be the top dog, you've got to work like a slave for others. If you need a mentor for this, look and learn.
I've turned up with a one-track mind to serve others, even to hand over my life to buy people back from the darkness. Robert Greenlee vertel in sy boek Servant Leadership van 'n dorpie wat toegesneeuw was en 'n groot fees gehou het in die op hierdie dag vol sneeuw en hulle hoogtepunt was 'n hondeslee wedren. Wat het nou besonders gemaakt het, is net die skoolkinders mag daaraan deelgeneem het, nie die groot mense nie. So almal was baie opgewonde toe dit nou plaasvind en almal het daar by mekaar gekom met hulle honde en die slee en die kinders. En daar was so klein seentjie, of kleine rug in elk geval, met so kleinerige hondjie. Almal het nog geweet, hy gaan nou nie ver kom nie, want die ander het ordentlike honde en ordentlike slees gehad, en was van die groter kinders. En die wedren het net begin, nie ver gevorder nie, toe kom twee van die slees so bietjie na by mekaar, en daar begin die honde mekaar aanval en byt en beklei, en dit ontaard in 'n absolute chaos, al die honde, soos hulle bykom, neem deel aan die bekleier en as geen beheer nie. En die klein kannetjie met sy kleine rondjie kom aan en hy sien my is chaos, want hy is nou heel agter. En hy beweeg so rondom die chaos. En die einde van die story is, die kannetjie met sy kleine rondjie was die enigste wat die eindpaal bereik het. Jy sien, en dit is wat posisie en prestige en mag doen. Dit lei tot chaos, dit eindig altyd in chaos. Maar die een wat gefokus is om te dien, hy bereik sy doel. Dis waartoe ons geroep word. Maar ons wil so graag groot wees, ons wil nie bediendes wees nie. Ons wil leiers wees, ons wil baase wees. Wanneer is jy regtig belangrik? Wanneer is jy regtig groots? Ons wil nou verskillende voorbeelde kon noem van groots belangrike mense. Maar het lyk my Jesus sê vir ons, belangrikheid lê nie in hoeveel mense jou dien nie, maar belangrikheid lê in hoeveel mense jy dien. Hoeveel mense dien jy? Dr. Greg Mortensen het 'n boek geskryf, Three Cups of Tea, waarin ons 'n bietjie hiermee kan help. In die boek vertel hy hoe hy in 1993 die tweede hoogste piek naas Everest gaan klim het. Die piek se naam is K2. En dit is baie gevaarlike piek om te klim, want van elke 4 mense wat hom uitklim, sterf 1. En Greg Mortensen het tot so 600 meter van die piek af gekom, van die boppunt af. Toe kan hy nie meer. Toe sy op. En toe het die Balties, dis die mense van Baltistan waar die piek nou geleë is, daar van die omgewing, toe het hulle hom kom red, en hulle het hom gehelp en versorg tot hy weer gesond is. En Greg Mortensen het besluit, hy gaan hierdie mense, hierdie Baltistan mense help. En hy het een dorpie daar gekies, en hy het besluit, hy gaan 'n skool in daardie dorp bou. En alles is gereël, toestemming is verkry, alles is nou by mekaar gemaak, en die skool word nog gebou. Maar vir Amerikaner wat hastig is en gewoond is aan dat dinge goed loop en vlot loop en reg loop en vinnig verloop, was dit net te stadig na sy sin. En so besluit Greg Mortensen, hy gaan nou inspring, hy sal die voorman van die bouery word. En na 'n week toe kom Haji Ali, dis die leier van daardie dorp, kom na Mortensen toe. Nou Mortensen het groot respect vir die Haji Ali gehad, want hy was ook soort van sy mentor. En Ali sê vir hom, ek wil vir jou 'n guns vra. Hy vat toe vir Mortensen na sy huis toe, vra vir sy vrou om vir hulle tee te maak. En hy sê toe vir Mortensen, as jy ons mense van Baltistan regtig wil help, dan moet jy leer om ons kultuur te respekteer. Dan moet jy leer om ons te respekteer. En ons het 'n gebruik, sê hy vir hom. Jy moet 3 koppies tee saam met iemand drink. As jy die eerste koppie tee drink, is jy 'n vreemdeling. Die tweede keer as jy tee met 'n Baltie drink, is jy 'n eregas. Die derde keer as jy tee saam met hom drink, raak jy familie. En vir familie is ons bereid om enigiets te doen, selfs te sterf vir mekaar.
En toe sit Haji Ali sy hand op Mortens in sy arm en sê, jy moet 3 koppies thee drink. Jy moet tyd maak om thee saam met ons te drink. Ons het elke geleerd, maar ons is nie so dom nie. Ons oorleef al verlang hierso. En Mortensen skryf in sy boek, wat hy daardie dag geleer het, is dat hy baie meer by die Balties kan leer as wat hulle by hom kan leer. Hy het in sy voortvarendheid gedink, hulle moet leer om dinge soos hy te doen. Nou het hy geleer om te luister en te leer by ander mense, by die Balties. Hy het ook dadelik teruggestaan en gesê, hy sal nie meer die voorman wees nie. En binne 3 weke was die gebouw ver gevorder. En blykbaar is Greg Mortensen vandag nog een van die min Amerikaners wat met vrymoedigheid in Afghanistan en Pakistan kan rondloop. Want hulle het waardering vir hom, omdat hulle hom geleer ken het as 'n man wat gekom het om te dien. Sy grootsheid lê in sy diensbaarheid. Sien, en dis wat ons as kinders van die Here moet verstaan. Disippelskap is 'n leefstyl. Dis 'n manier van lewe. En dan nie 'n leefstyl van posisie en prestige en mag nie, maar 'n leefstyl van dien, van diensbaar wees. 'N baie ryk man het op 'n besigtigingstoer deur 'n hospitaal gegaan, en hulle kom in 'n gang af en daar staan 'n non op haar knieën en sy is besig om die braaksel van 'n pasiënt op te vee. Die ryk man gril en hy kyk so na die non en hy sê vir haar, dit sal ek nie vir 1 miljoen dollar doen nie. En die non kyk na hom en sê vir hom, ek ook nie. En die non se naam, Moeder Teresa. Sy wat altyd gesê het, laat die Jesus in my, die Jesus in jou dien. Ek en jy word geroep om te dien. Ons moenie magsbehep wees nie. Maar ons moet behep wees met die mag van die liefde wat deur diens sigbaar word. Dis waartoe ons geroep word. En dis die geheim wat ek vandag met julle wil deel. Om te dien maak jou lewe die moeite werd. Om te dien maak jou lewe vol. Om te dien beteken dat jy Jesus se voorbeeld volg. En dou wat ons hier gelees het in vers 43. As een van julle belangrik wil wees, dan moet hy ander mense dien. Dien is liefde in aksie. Amen. Ag Here, ons sukkel met hierdie dien ding. Ons wil so graag, want ons wil die voorbeeld volg. Maar Here, dis soveel lekkerder om gedien te word. Dis soveel lekkerder om in beheer te wees. Om seggenskap uit te oefen. Leer ons dat ons in hoë posisies kan wees en steeds kan dien. Leer ons dat dit nie van ons posisie afhang om te dien nie. Leer ons Here om regtig te dien soos U na hierdie wêreld gekom het om te dien. Die lewe te gee. Ons bid dit sodat U naam deur ons lewens verheerlik kan word. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. En nou kan ek en jy hierdie week ingaan en gaan leef, voluit gaan leef, want jy kan weet die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen.